worship me. Bow down and worship me. Bow down and worship me. Worship me. Jesus, the King of Kings. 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 Jesus, the King. He died and rose. He's my King of Kings. Jesus, the King. He's my King of Kings. He's my King of Kings. Jesus, the King of Kings. That's why I worship Him. That's why I worship Him. Jesus, I worship Him. Hallelujah. Mamosi Yarabati Medidam. Naast er aan zijn dienstman. Ik ga slapen met de gerustheid. Ik vraag Heer, wat is dan nog wat u wil zien? Van dit en praat mij. De Heer vat ons hier vandaan. En hij zet ons daar neer. En ik vraag Heer, wat er tussenin gebeurt. Van hier vandaan tot daar is een proces. Maar weet je wat zei die Heer van mij? Die Heer zei, moet je die kinders van God zijn. Die thema van mijn boodschap. Jouw graf wordt erkend. Jouw graf wordt erkend. Wat toen hem gaan neerleggen. Toen had je soldaten begonnen. En dan 14 van op de doelie. Van hier die graf moet bewaakt worden. Dat betekent hij wordt erkend. Jesus, hallelujah. Hij wordt erkend. Jesus, hallelujah. Here my sin. Oh, here my sin. Hier is wonderlijk begroet. Ja, rakas. Mama is wonderlijk begroet. Ay, mijn man, rakas. De goede atmosfeer. Jesus. Van de Heilige Geest. Jesus. De goede atmosfeer. Van de Heilige Geest. Dat is die geest wat God hemzelf openbaart. Wat zijn wonderlijke naam. Jij was dan in zo'n tijd in je grafsituatie. Maar die Heer zei ongeacht van je situatie. Nadat je die graf gelegd, mensen kwaad gespreid, mensen gezegd van je wat er van, en dan word je begraven. Maar die Heer zei, ik heb je graf erkend. Oh, Jesus. Je omstandigheden
Soms wordt ons in omstandighede begraven. Wat die Here sê, moet vir jou sê. Ek gee nie op met wat omstandighede jy dan lê nie. Maar as jy my lekker is van jou graf, terwyl hulle jou begrawe, dan kom die manne met die beste balsam, en dan kom die beste doeke, en dan kom klaar jou toe. En die Here sê, daarom, erken het jou graf. Jesus, hallelujah. Ek erken jou graf. Oh, Here, my siel aanbid U, Here. Die Bijbel sê die plek waar Jesus. daar waar die graf staan, sê die Bijbel dit is grasgroen. Jou groenigheid beteken dat is lewe. Iemand in jou tyd van benauwdheid, sê die Here dat is lewe. Hy gaan nie dood nie. Hallelujah. Jesus. Prys hom. Jesus. Jesus. Hy beloof ons, ek is met jou all the way. Irrespectief van waar jy gaan, ek is met jou. Maar ek gee nie om waar jy vandag gaan nie. Ek kan dan vandag nie, Here, die niks in die postkast nie. Maar God sê, I'm the provider. Ek sal voorsien met jou broer situasie. Jesus, hallelujah. Oh, Here, my siel aanbid U, Here. Jesus, hallelujah. Thank you, Here. Jesus, Jesus, hallelujah. Here, thank you. Thank you, Here.